so wil ek met julle praat vanoggend oor die beloofde land. Want die beloofde land is toch een plek waar die beloftes van God jou erfenis is. En het kan jou belevenis word. Want daar gaan een dag moet kom binnen ons levens as christene, waar goed gaan moet skuif. Ons kan nie aanhou om onder die lijn te leef nie. Ons moet begin functioneer boek aan die lijn. Want dis wat Jesus bedoel het, hy gesê het, bekeer julle. Die woordjie bekeer beteken verander. It means to change. So we cannot come to church with a mindset, well, let's go and do it. It's a ritualistic tradition. We go to church, but we never change. As daar nie verandering kom nie, dan beteken dat ons hoor nie die woord nie, of die woord word nie reg verkondig nie. En Jesus sê, bekeer julle. Met andere woorde, kom boek aan die lijn. Van die koninkryk van God, die koninkryk van die hemele, het naby gekom. Die beloofde land het naby gekom. Hulle is in die beloofde land. I mean, this is crazy. Die beloofde land beteken ook toch, dis een plek waar daar beloftes is. Want dis wat beloofde land beteken. Dit gaan ons nie oor die land nie. Dit gaan oor die plek. Dit is toch nie een fysische plek waarin ons moet gaan nie. Dit beteken, daar is een fysische plek in die Midde-Ooste, in Jerusalem, waar daar een geestelike transaksie plaasgevind het, sodat ek en jy kan loskom van die dinge wat ons onder kan die lijn hou, sodat ons in die koninkryk van die hemele, in die koninkryk van God, ons plek kan vind, en ons uitdrukking kan vind, en ons die gestalte en die heerlijkheid van die levende God kan begin uitdra. God soek toch een uitdrukking van homself, dier my en jou. Het is toch waar het gaan? As het redder gegaan het oor die beloofde land, as het een fysische plek was, onthou julle plus minus 3000 jaar, ek sê maar plus minus, ek was hier daar nie, maar ek het om so gekyk, en dit lyk vir my soos 3000 jaar omtrent, ok. Toe gaan die Jode vir die eerste keer in Kanaan in, saam met die ou met die naam van Joshua. Moses het hulle uitgehaal uit die Egypte land uit. Moses het hulle gehelp met Farao. Maar Joshua, na 40 jaar se ronddrentel in die woestijn. Wie van julle is moeg vir die woestijn? Een droë ervaring in jou Christen wandel. Dan kom een tyd wanneer dinge afgehandel moet word binnen jou gemoed. Toe kom hulle nou en hulle is uiteindelik is hulle nou toegelaat. God sê, julle kan nou ingaan in die beloofde land. In Kanaan in. Hoe het hulle ingegaan? Hulle het allemaal, het hulle deur die Jordaanrivier gegaan, terwyl die Jordaanrivier oopgegaan het. Maar kan ek vir julle ietsie sê? Hulle het deur die Jordaanrivier, uit die woestijn uit, in Kanaan ingegaan, toe hulle die kant van die rivier was, toe was hulle vol sonde. Toe hulle aan die kant dier die rivier in Kanaan kom, toe is hulle nog net so vol van die selfde sonde. Niks het binnen verander nie. Alles het buitenkant verander. Hulle is nie meer in die woestijn nie. Hulle is nou in een ander plek, maar niks het binnenkant verander nie. So they never entered the promises of God. They never experienced the promised land. Which is why when Jesus came to the Jordan River to be baptized by John, toe hy daar kom to see Johannes, just like, wel, hy het nou nie so gepraat nie, maar hy het gesê, shoo! En ek weet nie, sê jy shoo in Grieks nie, of in Hebreeus nie, of Aramees nie, want het maak nie saak, wat die taal is wat jy gebruik nie. Die Heere wil nie weet, kan jy Hebreeus praat, kan jy Grieks praat nie, hy wil weet, kan jy die waarheid praat? Want is die waarheid wat jou vry maak? Nie een klomp Hebreeuse woorde nie, of Griekse woorde nie, shaka zumba. Nee, het is of jy die waarheid praat, want die waarheid maak ons vry. En wanneer hy gekom met die geest van die waarheid, sal hy ons in al die waarheid lei. En die waarheid maak jou vry, so wanneer die geest van God jou lei, dan lei hy jou na die waarheid toe, omdat dit die plek is waar hy jou sien. Want die beloofde land is een land van, is a place of freedom. Is a plek van vryheid. Waar ek nie meer die gevangene is van my eie minderwaardigheid. My eie onvermoe. Al die dinge wat ek onthou oor myself, wat my altyd diskwalificeer,
Nie net binnen die gesprek waar mense praat oor mense nie, maar ook die gesprek waar ek wil praat oor wie ek is in God. Wat sê die waarheid oor jou? Wat is God se opinie oor jou? Wat is jou spraak? Wat kan jy oor jouself sê? Wat is die openbaring wat jy dra? Oor wie Christus is binnen in jou? Want dit is wat jou gaan losmaak. Dit is wat jou in die beloofde land gaan invat. The place where the Holy Ghost is revealed to you, that is the promised land of God. No other place. The place where the Holy Spirit is revealed to you, there the promises of God can be accessed. It can be experienced. In fact, without the Holy Spirit, you have no guarantee of anything that Jesus did to be accomplished, established, and to manifest in your life. All of the promises of God depend on one promise. Your relationship with one promise is the promise of the Holy Spirit. En toe hy nog met hulle saam was, dus nou Jesus, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem af weg te gaan nie. Waar is jou posisie vandag ten opsigte van die koninkryk? Want die koninkryk van God is die beloofde land. Hy kom en sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. Jesus kyk na die Jode en hy sê, you are in the right place geographically, but you have no idea what it means spiritually. En hy sê, hulle gaan wag in Jerusalem. Moet nie weggaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader. But to wait on the promise of the Father. The promised land is not possible without understanding the most important, the most fundamental, the most core issue of the promised land is this promise of the Holy Spirit. Maar om te wag op die belofte van die Vader wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Galasiërs 3 vers 14, kom ons gaan gou. Hy sê, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus. Paulus is besig met 'n argument en ek haal net hierdie greep uit sy argument uit. Terwille van tyd, maar hy sê, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus. Nie onder die wet nie. Nie wanneer ons nou al die reëls en regulasies van ons kerk, ons godsdienst, hoe ons dinge doen, nee, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte, kan julle sien, die belofte van die gees, deur die geloof kan ontvang. So what did God promise all the time? He promised that which was lost in the garden. Because when Adam and Eve partook of the tree which was not lawful, they lost their connection with the Holy Spirit, who is the one who brings the glory of God into our lives and lifts us out of the limitations of a natural life, taking us from underneath the line, above the line. There is the power of God. For you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Maar hierdie belofte van die gees, kyk gou wat sê vers 16, Galasiërs 3 vers 16, man, dis is powerful. Nou is aan Abraham die beloftes toegesê, en aan sy saad, beloftes meervoud, al die beloftes van God, voorsiening, versorging, beskerming, guns, genesing, oorvloed, vriendskap, warmte, vreugde, al die goeie dinge, elke goeie en volmaakte gawe. Hy sê al die beloftes, maar al die beloftes hang saam met een belofte, die belofte van die Heilige Gees. En jou verhouding met hom sal bepaal. Nou sê hy, the promise of the Spirit, kyk gou hierso. Nou is aan Abraham die beloftes toegesê en aan sy saad. Hy sê nie aan die sade, asof dit op baie sien. Anderwoord, hy sê nie, die belofte is vir almal gegee nie. Hy sê die belofte dat die gees sal kom, is aan een gegee. Aan saad. En aan jou saad, dit is Christus. So aan wie is die belofte toegestaan van die begin af? Die belofte van die gees. Aan Christus. Kan jy sien dat as Kolossense 1 vers 27 wat sê, dit is 'n verborgenheid wat ek met julle wil deel. En die verborgenheid wat ek met julle deel is dit, naamlik Christus
in julle die hoop op heerlikheid. Christ in you. So the promise of the Spirit was given to Christ who is in you. So when you can look away from you and you, and you can look to Christ in you, then the Spirit of God will come upon you and change your life in a mighty way. The problem is we look to us in us instead of looking to Christ in us. But when you look to Christ in you, because the promise was made to one, so your view of Christ who is in you will determine the release of the Spirit of God upon you. And when He comes upon you, you shall receive power. Want jy sal krag ontvang as die Gees op jou kom. Man, this is powerful. But we look at the problem in our thoughts. Die cluster van die gedagtes wat begin kom het. En toe die gedagtes, een leier gedagte, een voorloper, het een klomp gedagtes saam met hom getrek, oor vrees, een klomp gedagtes oor jaloesie, een klomp gedagtes oor welis, een klomp gedagtes oor, weet, hoogmoed, en allerhande dinge, ons competitie basis, waarin ons mekaar meet, en ander meet, en ons self meet. Nou word dit een cluster, en dan kom daar emosie, en as daar emosie kom, dan kom daar sekere besluitnemings. Ons maak die verkeerde besluite. Dan gaan ons in die verkeerde richting. Maar kom ek het vir jou goeie nuus. Een mens se sonde, een mens twee, een keer mistrap Adam. Een mens se sonde het 'n hele sondeval. 'N hele sondeval tot gevolg gehad. En dan word 'n hele momentum van sonde het deurgedring tot al die mense. Maar kan ek vir jou sê, wanneer jy sondig, wanneer jy sondig, vir watter rede ook al, dan bring dit nie meer 'n sondeval nie. Wanneer jy sondig, al doen jy dit oor en oor, bring dit nie meer 'n sondeval, wat ander mense beïnvloed nie. God sê vir jou, jy het geval. Staan op, seun en dogter, want jy het die onvernietigbare koninkryk van God binne in jou. En hy roep jou, want jy is syne. En jou swakheid, en jou gebrokenheid, en jou sondigheid, kan nooit die krag van die bloed kanselleer, of enigszins daarmee kompeteer nie. Let us speak what the blood speaks, so that we can stand up and go where the Spirit will lead us. Amen. So hier kom Jesus, hy kom na die Jordaanrivier toe. Die Bybel sê, en die hele volk was deur hom gedoop. Toe kom hy nou by die rivier aan en hy kyk na Jesus en hy sê, sjoe, in Hebreeus, toe in Grieks, toe in Engels, en toe op die einde, toe traai hy 'n bietjie Australiaans ook, en toe sê hy, man, maar hy sê, sjoe, ek het nodig dat u my doop, en nou vraag jy dat ek jy moet doop, weet jy hoekom? Want toe die mense deur Johannes gedoop was die hele volk, kom hulle in die rivier, en toe elke ou daar staan, en hy laat hom doop, toe bely hy sy sondes. Dit was die doop van bekering. Toe elke ou sy eie sonde bely. So hier kom Jesus nou, maar hy het geen sonde nie. So hy het niks om te belei nie. En hy sê vir Jesus, maar ek kan nie, jy die doop nie, wat gaan jy belei? Hy sê, I did not come to confess my sin. I came to collect the sin that is in this river. I am the Lamb of God. Johannes kyk na my, sê, daar is die Lam van God, wat die sonde van die wêreld wegvat. Die sonde van die wêreld, nie die sonde van die gelowiges nie. Die wêreld, sy sonde is weggevat, maar die wêreld weet dit nie. Daarom sê God, hy gee ons die bediening van versoening. Sê vir hulle, ek is nie kwaad vir hulle nie. God het geen slegte gedagte wat hy dink oor enige mens. Nie jou nie, en geen ander persoon op die aarde nie. In God se gedagte is daar nie meer ding so sonde nie. In sy wêreld bo kan die lyn, maar in ons wêreld onder die lyn, Jesus, maat, dis, Jesus is 'n groot, wat is alles op die menu? Dan draai jy hom nog, dink, as daar nie nog 'n menu nie. So kom Jesus en hy sê, ek het nie gekom om sondes te bely nie. Maar ek het iets gehoor, sê Jesus. Want toe al die mense in die rivier kom en hulle begin hulle sondes bely, an outcry, a boisterous loud sound of the struggle against sin in the river, drew his attention. He said, I will come and I will enter in your struggle on your behalf. And the same river, dieselfde plek, onthou julle toe die Jode die eerste keer oorgegaan het, saam met Joshua. Then the river Jordan was a place of crossing.
Now the Jordan River had become a place of confessing. You see, when they crossed the river the first time, they came from that side, they were sinners. And when they came on the other side, they were still the same sinners. But now, the place of crossing had become a place of confessing. And the place of confessing was about to become the place of transitioning. En hy doop vir Jesus. En die skrif sê, en onmiddellik, het hy die rivier uitgeklim, en terwyl hy uitklim, toe skeer die hemel. En toe die hemel skeer, toe word die beloofde land vir die eerste keer sigbaar, soos hy altyd in Godse gedagte was. Want die beloofde land was nie soontoe nie, die beloofde land was boontoe. Tussenkom toe hulle uit Egypte gekom het, die heel tyd in die woestyn, was daar 'n wolkkolom en daar was 'n vuurkolom. God sê vir hulle, the strength of the promised land is a pillar of cloud. 'N pilaar dra tog iets. Ander woorde, God sê die krag van die beloofde land is nie soontoe nie, is soontoe. Look up, for your redemption draws nigh. Dis incredible. God sê vir hulle, kyk net op. Want as jy opkyk in die aand, dan sien jy die vuur. As jy opkyk in die dag, dan sien jy die wolk. Want die wolk het 'n belofte van reën en oorvloed. Die vuur het 'n belofte van warmte en beskerming. God sê, ek sal vir jou voorsien. God sê, ek sal vir jou beskerm. Maar ek wil nie hê jy met jou probleme wat onder die lyn is, probeer oplos met oplossings onder die lyn nie. Jy moet jou probleem, die oplossing begin kruip ook aan die lyn. Dis hoekom weet jy baie mense, en ek sê dit met baie deernis in my hart en omgee, maar as jy die naam van Jesus sê onder die lyn, weet jy wat gebeur? Jou godsdienstpoging om in sy naam krag te sien sal jou altyd teleerstel. Maar wanneer jy sy naam begin sê, wanneer jy bo aan die lyn is, you will stand amazed at the power. It's not whether we say Yeshua Amashia. It's not the articulate correctness of your speech. It is the position of where you stand before you speak. You have to get above the line and get into the kingdom, get into the spirit. En toe Jesus uit die water kom, toe skeer die hemel oop en toe sien hy die Heilige Gees neerdaal. Die een belofte wat die beloofde land maak, wat die beloofde land altyd veronderstel was om te wees, toe kom die Heilige Gees af en het bly op Jesus. Toe is die beloofde land op 'n mens. Toe is die beloofde land op 'n man. En hy kom uit die water uit en hy sê, nie net gaan ek met julle sonde deel nie, ek gaan ook met die wortel van die probleem deel. En hy gaan dadelik in die woestyn in, want die probleem wat ons het, kom van 'n ander plek af, waar ons versoek word. Want jy sien, jou sonde kom van jou versoekings af. Nou sê Jesus, ek sal die sonde van die wêreld wegneem, maar dat ek eers in die woestyn gaan en waar hy vir 40 dae niks geëet, niks gedrink het nie. En toe hy nader aan hierdie skrif honger was, toe kom die vyand. En hy sê, well now is going to be my time to shoot an arrow at him. I see there's a weakness, there's a vulnerability. He is hungry na 40 dae, sonder water, sonder mense, sonder kos, sonder ondersteuning, tussen die wilde diere, in die nag, geen bed nie, geen beskerming nie. Daar's nie 'n bivy in die dag waar hy sit, ek sit onder hierdie gazebo, want die son brand my nou nie. Hy sit in die oop son vir 40 dae. Toe kom die vyand en hy sê vir hom, sien jy daai klip? Hoekom verander jy nie daai klip in 'n brood nie, as jy die seun van God is? You see, the temptation is that the enemy brings to us, luister gemooi, is baie belangrik. Die versoeking is, die vyand versoek jou onder die lyn, om jou probleem op te los, in jou eie krag, op jou eie manier, sonder dat die Gees jou lei. Want jy en ek kan dinge doen, want ons het mos bietjie leierskap. En dan lei ons leierskap ons
maar is niet die geest van God. Nee, ik wil voor jou sê, in die kerk van die Here vandaag, many of us, baie van ons, ons leierskap is te sterk voor die Heilige Geest. Dat is ons probleem. Ons leierskap is te sterk voor die Heilige Geest. Een laatste punt. Matteüs 11 vers 11 sê Jesus die volgende, en hy sê, van al die profete, wat uit vrouwens gebore is, van al die profete, tot op die punt, sê Jesus, dit sluit Moses in, Elia in, kom aan, misschien hou jy van Daniel, daar is mense hier so vandag wat sal sê, nee, David is my, hy is my favorite. Maar Jesus sê, van al die profete wat ooit uit de vrouw geboren is, met andere woorden tot op die punt, was niemand nog ooit zo groot als Johannes die Doper nie. Julle ooit gewonder, hoe kom is dit? Het Johannes die Doper enige wonderwerke gedoen? Jesus sê, julle gaan kyk na ou wat een profeet is, hy sê nie, baie meer as een profeet. Toe maak Jesus in die stelling, hy sê, van al die profete was niemand zo groot als Johannes die Doper nie. En weet wat hoor ek? Want alles wat Moses gedoen het, alles wat Elia gedoen het, maak die saak wat die wonderwerk was nie, vier en haal uit die hemel uit, met die 10 plaas, onthou julle dit? Verander die Nijlrivier in bloed. Maar al die wonderwerke, hier is Elia, in vier val uit die hemel uit en verteer die offer, en die altaar, en die klippe, daar bly niks oor nie. Maar in al hierdie wonderwerke het nie een van die profete die vermoë. Die vermoë, luister mooi, die vermoë in die Heilige Geest, die vermoë in God, om mense so ver te kry, om hulle sondes in die openbaar te bely nie. Johannes die Doper, hy praat sonder 'n wonderwerk en hy sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het nader gekom, en skielik hoor elkeen in Jerusalem, elkeen in Judea, elkeen in die hele land van Israel, hoor hulle, I am a sinner, and I need deliverance. Jesus never came to deal with the power of Rome, he came to deal with the power of sin, and that was the promise that we were all looking for, a place of freedom, where I'm no longer a prisoner of myself, en dis die kracht van God, hier daar is die bediening, want toe het allemaal, hulle sondes kom belei, what you are willing to confess, because the river, the Jordan River, the place of crossing, became a place of confessing, the place where you are willing to confess your weakness, where you are willing to confess your brokenness, the place where you are willing to confess your sinfulness, that's the place where Jesus will enter into your struggle and come and help you where you could not help yourself. So he came into the river, he said, I will take it upon myself, and he went into the place where you and I are tempted. And he was tempted in every way as us, as we, yet without sin. Daarom weet hy, want hy het self gelei onder versoeking, zodat hy kan compassie hê. God weet waar jy is. Maar as jy nie wil oopmaak nie, as jy wil doen wat die fariseers en die priesters en die sadiseers gedoen het, want hulle het gekom tot by die rivier en check hulle die goed uit en sê hulle, ek gaan nie waar die mense gaan nie. I will not humble myself. Want om in die rivier in te gaan, moet jy afgaan na waar hy vir jou wag. Maar jy sien die probleem wat ons Afrikaners is. Ons sukkel. We struggle to get off our high horse. And then we are not willing to open up and confess our weaknesses, our sinfulness. But that place where you're willing to do that will become the place of transitioning. Not just of confessing. Not just of crossing over. The promised land is the place where the Holy Spirit becomes real in your life.